Eerste Konings hoofdstuk 2 vers 1. En tot die dag van David nader kom dat hy sou sterwe. Dat hy sy seun Salomo bevel gegee en gesê, ek gaan heen op die weg van die hele aarde. Wees dan sterk en word een man en onderhou die ordeninge van die Here jou God deur te wandel en sy weer deur sy insettinge, sy geboeie en sy verordeninge en sy getuienisse te onderhou soos geskrywe is in die wet van die Here van Moses, sodat jy voorspoedig kan uitvoer alles wat jy doen en alles waartoe jy jou begewe. Amen. Sodat die Here sy woord mag vervul wat hy oor my gespreek het, namelijk as jou seuns aggee op hulle weg deur voor my aangesig getrou te wandel met hulle hele hart en met hulle hele siel, dan sal daar nie vir jou een man op die troon van Israël ontbreek nie. Amen. Dat die koning leef sterwe. Salomo, soos enige ander kind glo ek, wat baie vas was in sy pa, het juist nie koningskap het gekry met een geroei en een gestoei, want sy boetie Absalom, sy broer, wat na Absalom gebore is, wil die koning wees. Die mense prys vir Adonia, sê, o, maar jy, is daarom net die wat die Bybel sê, die man was een prachtige man. En nou weet hoe mense, ander mense, ons mekaar opstoot in dit wat hy is. En hy voel soms dat werkelijk waar allemaal sê, die Bybel sê, hulle sit allemaal met verwachting om te kyk vir wie gaan koning David in sy plek sit. En Adonia voel later nie, maar kyk, allemaal sê, maar sê, ek is prachtig, en hy sê, sê, ek is nie prachtig, maar ek is prachtig. En hy begin sommer besluit, ek stel my vandag self aan. Maar op die selwe oomblik, terwyl hy nog besig was met die aanstelling, en hy het vir hom 50 man aangestel wat voor hom uitgaan. Amen. Ons sal later ander dag as die Here 'n geleentheid gee en die Here laat ons toe om te praat oor 50 man wat voor hom uitgaan, waarin die koning die persoon is wat voor moet loop, stel hy manne aan wat voor hom loop. Een verskil. Maar toe kon ik David vir Salomo aanstel, hy sê vir die profeet Nathan, sit hem op my gesag, laat hy voor julle uitgaan en allemaal gaan achter hom. Here, ek prys U. Kyk maar net as ek verbeur, mense vra nooit vir gebeurtenis bestraat as ons in die bediening is. As het lyk, jy haak nog so'n bietjie. Jy is mas nou nie ingestel in die ding wat ek nou by ingestel het. Dan sien jy die ander mense, jy sien nie broer, jy moet ander gee, die broer praat met jou. 50 voor hom het aangestel. Ai! Hy is voorgestel. Ai! Hy is die Here. Kom ons gaan in die Here se woord in. Amen! Wees sterk. Paulus skryf vir die Here se gemeente, Efesiërs 6, word manlik, word krachtig in die Here, en met die kracht van sy sterkte, want hiervoor is die ding wat moet gedoen word. Dis die vlees en bloed wat jy mee gaan beklein. Die kinders van die Here, kom ons vat dit vanmorgen. Ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Ek wil baie graag die Here so lekker dien, maar die geeste, die booste geeste, het in die lucht en in die duisternis, hulle laat my nie toe nie.
Je weet dan, hulle soek nie uit nie. Daniel gaan bid vir die probleem in sy vaderse huis, wat ook in sy huis is, sy lewe is. En die Bybel sê, toe Daniel nog bid, kon stuur God een engel om die boodskap te bring. Die Heere jou gebed gehoor. Maar die engel sê, ek het 21 dag gesikkel, want ek moes weg om die boodskap in jou uit te bring. Heere! Kan gehoor. Is die naam van die Heere. En wanneer ek hier weggaan, dan moet ek nog betrui om by die hemel uit te kom. Woord van God sê, toe Satan in die hemel uitgegooi word, toe sleep hy met sy sterk een derde van die hemel. Hy wil kyk of hy nie hier die engel op kan kry. Die boodskap het uitgegaan via die aardbewoners, want die duivel kom na julle toe met groot woede. Kind van die Here, in jou bediening, in jou lewe, in die gemeenskap, trek die volle wapenrusting van God af. Die Bybel sê so dat julle staande kan bly. Want onze worstelstrijd is nie teen vlees en bloed nie. Om hierdie rede die Seun van God gesê, hy gee sy bevel in 1 Johannes 5 vers 16, as jy jou broeder sonde sien doen wat nie tot die dood was hy, moet jy vir hom bid, en jy sal hom die lewe gee. Want die geest en die macht aan die beide kant is besig om die kerk van die Here dood te maak. As ek hom toelaat om vir leraar dood te maak, dan bly ek net so in, en die Here het vir ons geleer dat twee is beter as een op die pad. As hulle val, dan kan nie een aan die Here optel. Satan pak sy beste om vir jou alleen op die pad te kry. Wees sterk, word een man. Wees sterk, kind van die Here. En word een man. Word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Iemand gaan dalk denk, wacht, ek moet spierkracht hê. Die woord van die Here vra mense wat verstandig in die Here kom die. Halleluja. Ek sal nie van u verwag om vanmorgen jou sak vir my te kom uitskit nie. Daar is goed in die mens wat hier die bose geeste ingesit het. Want sy naam is bose geest. Sy naam is duisternis. Wat die wereld nie mag sien nie. Daarom het die Here geskrywe in die woord van die Here in Spreuke. Hy sê verdedig jou sak en jou naaste, maar moet nie een ander sy geheim openbaar maak nie. Amen. Daar staan daar geskrywe in die boeke van die Here. Hy wat een sak verberg, soek liefde. Soek liefde! Heere, ek prijs. Hy! Na, ons is besig om mekaar te bedien die een dag. En terwijl ons die Here dien en mekaar bedien, toe sê die Here, ek moet vir die gemeente iets vertel wat hy in my geopenbaar het. En dit is in Deuteronomium 29 vers 29. Die verborge dinge is vir die Here en die openbare dinge is vir alle mense. Van alle dinge wat geberg is, steek jy die broer en die skade morgen sit jy in die selde ding. Maar dit sal jy net op een ander manier. Ek sal nie van jou verwag, my broer, dat jy jou goed vir my uitskip. Jy ken my nie. Dalk is ek een skinderbek. Ja! Spreuke 20 vers 19. Wie moet hierdie losbek mense aangaan? Dit was nog om losbek mense. Dit is een losbek. Lies draag. Moet nie met een maats maak. Gaan lees die selwe heilige geestel van jou geest. Spreuke 20 vers 19. Kom ons gaan aan met die boodskap van die sterwende koning David, uit die koning wat hy aangestel het, en hierdie man met die belange van die huis van God moet op sy hart dra. Prys die naam van die Here, soos sy vader David dit gedoen het. Vir David was dit belangriker
as dat hy moet sterwe as wat die gemeente van die Here moet sterwe. Die Bybel sê dit was vir hom so belangrik as koning stap hy met 'n klompie manne in die veld, maar hy vergeet nie dat sy beskerming is die manne wat saam met hom in die veld is. Hy sê vir die manne, manne ek is dors. En David se dors is so erg dat lyk my aanhou en aanhou gekerm. Toe begin voel die manne wat saam met hom is. Ons stap in, ons gaan hal vir ons koning water, want hy is vir ons belangrik. En David besef daai dag wat die ander manne van hom dink. Die Bybel sê dat hulle sy eie lewe in gevaar gestel. En hulle gaan hal die water. Maar toe hulle met die water by David kom, toe sê David, ek kan nie die bloed van my broers drink nie. Want in David se gedagte die mense kon doodgemaak gewees. Hulle sit in hulle eie lewe. Laat my dors nou verdwyn. Die broederliefde moet bly. Sê die naam van die Jesus. Die broederliefde moet bly. Halleluja. Daarom sê die Here, vir David, jy moet nou afgee. Maar David besef, soos wat hy afgee, iets wat moet onthou word, die insittinge van die Here. Sy getuienisse, wat die Here gegetuig het. Johannes 3 vers 33 sê die woord van die Here, hy sê hy wat die getuienis van die Here Jesus glo, hy sê dat God waaragtig is, want Jesus het getuig oor die getuienis van God. Dit is hoe God oor die wereld voel, soos Jesus gesê het. Dit is hoe God oor die wereld voel. En elkeen wat het gryp, hy getuig dat God waarig is. Om die rede moet die getuienisse van God gebewaar word. Die Here sê in Johannes, sê vir as iemand my lief het, sal hy my woorde bewaar. My Vader sal hom lief hê, en ek sal hom lief hê. En ons sal na hom toe kom en by hom woon. Ons kom in gesprek met 'n jong broertjie eendag. Ek is daar by die huis, ek was op verlof, maar ek is nog nie gebesluit want moet ek nog gaan nie, maar hy kom die broer. Die man van die Here het 'n behoefte in sy hart. Daar is iets wat hy wil weet. Wie is hierdie man vir wie die Here die liefste gehad het? Die Heilige Gees sê, maak vir hom oop, Openbaring 1, leer vir hom vir vers 3. Amen. Want hy het getuig oor die getuienis van Jesus. En die getuienis van Jesus is die woord van God. Dit is die woord wat moet onderhou word. Want dit is deur sy woord wat die Here die aarde geskap het. Niks is geskap behalwe deur hom. En Jesus is die woord. Dis een ding waaroor sy getuienis moet gebewaar word. Prys en bewaar die getuienis van die Here, sodat wanneer jy gedwing word om te getuig, dan getuig jy af waaragtige getuig. Dat iemand vir jou vra, man, waar kom jy, man, gaan kyk in die Bybel. Jy sal sien waarvan praat ek. Here, dankie. Koning David sê vir sy seun, hierdie getuienis moet jy bewaar. Sy sê, wet wat hy vir Moses geskryf het, moet jy bewaar. Want jy moet nou die volke lei. Amen, prys die mooie naam van Jesus. Toe Paulus vir Timoteus in bediening stel, hy sê, stel jouself 'n voorbeeld in woord en in wandel. Die mense moet by jou sien dat hierdie dinge gedoen word, waarvan jy elke Sondag preek. Die gemeenskap moet daarvan oortuig wees. Goed vir jou op die straat te preek. Ja, jy wat het doen. Maar ons worstel stryd is nie teen vlees en bloed nie. As ek op myself vertrou, sal ek elke dag tweede kom. Vertrou op die Here met jou hele hart. Steun nie op jou eie insigte nie. Ken hom in al jou weer, dan sal hy jou paie gelyk maak. Want elke pad wat ek saam met die Here Jesus loop, is 'n suksesvolle pad. Die pad van die Here is nie met rose gesaai nie. Hy is vol dubbeltjies, hy is vol gate.
die Christen gemeente sing, Jehovah's pad is die pad deur die golwe van die see. Amen. Baie kere moet mense vrees, baie kere moet mense in trane sit. Vanmorgen is my bemoediging vir afgetrin na my man. Maar o, wat vol trane is, kan nie duidelik sien nie. Daarom sê Kallus moes die mannetjie sy oe afdroog en maar die spijker in die hamer vat en die plank in die saag. As hy skaap gehad het, het hy sy skaap saamgevat, omdat hy gehoorsaam was aan sy ma, aan sy oma wat hom groot gemaakt het, wat as ma in sy lewe gewees het. Kon hy alles voorspoedig uitvoer. Die Heere sê, as jy wat voorspoedig wees, onderhou sy geboeie. Onderhou sy geboeie. Salomo skrywe in sy koningskap, toe hy eendag vir die gemeente gaan bid, daar is 'n begeerte op sy hart. Hy moes homself vir die Here sê, Here, ek is onder hierdie mense, maar wie kan hierdie groot volk van u lei, as u nie met hom is nie? Amen. Want ek is onder hulle, ek myself het leiding nodig. Toe verhoor die Here hom. Hy het hom nie een kant toe gesit nie. Hy het hom saam in die gemeente gesit. Prys die mooie naam van ons Here Jesus. Here, dankie. Amen. Baie dankie, Here, dat u ons God is. Die Bybel sê, daar was 'n koning, sy naam was Asa, en onder koning Asa, hy lei die volk van Juda, en die ander koning lei die volk van Israel, en toe begin hy later aan hier Jomi raak, hier met die sonder koning, en hy maak oorlog teen Israel, en dit was sy dood. Geer die Heere vir hom as seun, sy seun was, sy naam was Josafat, wat een wonderlijke man, iemand by u, wat iemand kan iets leer by die man, en hy begin die boomstamme wat sy pa, want sy pa was een goddeloze koning, en die goed het hy begin uitroei, en die Heere was hom goedgunstig, en die Heere gee hom 'n gees om die gemeenskap van Israel, die wette van die Heere en sy verordeninge te leer, en het begin een mens en priesters aanstel, om die mense die wet van die Heere te leer. Die Bybel sê die Heere was so tevrede daarmee, dat selfs in sy tyd was daar geen oorlog, in Juda nooit ooit nie. Halleluja, want die mense het voor God geken, die vredevors, hulle het die vredevors leer ken, en die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, yes, Heere, het in Israel Juda geheers, prys die Heere, dat self die lande rondop om, hulle het nooit met om oorlog gemaakt het. Die Filistyne wat vandag nog met Israel oorlog maak, hulle dra vir Josafat geskenke aan, wat die jongman moet groei, hy moet morgen lyk soos 'n koning. Ja, Heere, wat die woord waar, wat Salomo die man van die Heere geskryf het, as die Heere tevrede is met iemand se lewe, en laat hy selfs jou vyande met jou vrede. Amen. Soos wat die tyd staan nie stil nie, die boek van Kronieke sê, toe gaan verswaar hy met Aga, prys die naam van die Heere, en almal in hem gebe het geweet, koning Aga is een goddelose koning tot sy vrou, want die dag toe hy gesterf het, toe maak die Heere tot niet sy vrou en tot sy seuns almal. Sy hele huis. Josafat soek vrou, gaan verswaar jou met die goddelose Aga, en later van tyd gaan keur jy by Aga. My broer, luister, die Bybel sê die Heere het in die tyd wat hy koning was geen oorlog in sy stad en sy land toegelaat nie. Selfs die stede om hom het in vrede met hom gelewe, maar rug en verswaar en met Agab en gaan kuier een dag met sy swaar. Toe hoor hy die man is op pad oorlog te leer, en hy halwe laat halem oor. Hi. En hy sang
oorlog, toe die eerste probleem begin by die oorlog. Agab steek hom weg. Hoekom steek ek my weg? As ouderling by my huis kom kry. Amper is Josef wat die ongeluk met die geskree die Here geroep. Toe sien die mense, dit is nie hy nie. En die enigste persoon wat in die oorlog gedood is, was Agab. Want dit was die dag dat Agab moet sterwe. Halleluja. Jy, what the fuck? We gaan Josef wat huis toe. Behouwe sê die Here. 2 Kronieke 19. Die Bijbel sê, hy kom in Jerusalem aan. Toe stap hy siener om te gemoed. Dis waarom morgen gesê, dierbares, ons moet kyk met wie maak ons vriende. Ons moet rarig kyk met wie maak ons vriende. Dit is deel van die bose geeste wat vir jou vorm van my broek. Hulle maak jou pad hobbelig en jy kom dit nie achter nie. En vraag die siener die bose pad, moet een mens die goddeloos help. Die liefde wat God had. Nou het het toering van die Heere teen jou ontvlam. Maar gelukkig het jy die insidinge van jou vader David het jy gebouw. 2 Kronieke 20 toe kom stap die oorlog op in Josafatse plek in. Hy het vrede gehad toe dit die verordeninge van die Heere gehou het. Maar toe gaan keir hy by sy swaar, goddelose swaar, wat om oorgehaal het om oorlog te maak. Toe begin in die oorlog. Daarom vraag Jacobus, waar kom oorlog vandaan? Kom dit nie uit julle velle stuit? Leraar, ewe skierlik, daar hou ek jy van leraar. Dis die mense by wie gekeir het. Hulle het iets van leraar gevraag. Hy het woord van die Heere, sê, die skinderlies, die glij af, soos lekker nie. Ai, Heere! Dit is die van die mens. Dan vergeet die mens, dat die selde woord in spreke sê, die geest van die mens, is een lamp van die Heere, wat die binnenste van al die kamers te sê. Binnen in elke mens woon een gees. Dit is die lam van die Heere. Sy spreek die boek. Nou moet ek myself afvraag, as ek moet keur by mense wat slecht praat van oma Jannetje, wat elke dag is sy bid, dat bid sy ook vir Josef. Oma Jannetje weet niks daarvan die Josef die bepak het lelik goed van oma Jannetje. Hoe voel die Heere oor die hart? Die lampie van die Heere, kijk Josef sy kamers dier. Moet een mens die goddeloze help en lief hy die wat God had. Kom ons kyk een bykie na ons ek hier plekke. Ons het die woord gekry by die Heere onderhou sy verordening. Ek geloof so as oma die geleentheid gekry het, hy sal my gemisbruik het nie. Want rarig, toe ek vir oma sien, toe sien ek broer Priscilla's vrou. Toe ek vir oma hoor praat ek broer Priscilla's vrou. Dieselfde gesindheid, een lieflike gesindheid. En vanmorgen by oma sy begrafnisdienst sê die Heere sy woord, wees sterk en word een man. Word krachtig in die Heere en in die kracht van sy sterkte. Want sonder die kracht van die Heere kan niemand staande bly nie. Sonder die sterkte van die Heere kan niemand uitvoer voorspoedig wat jy moet uitvoer nie. Want daar is magte wat vir ons teenstap. Kom en stap dagliks daarmee kinders van die Heere. Ek gaan nie voorspoedig uitvoer wat ek moet uitvoer nie. As ek nie die sterkte en die kragte van die Heere in my lewe bewaar nie,
En dit is geschreven in elke woord van die Here. Ik hoef nie net voor Matteus alleen of voor Konings alleen te lees nie. Omdat die woord van die Here is geschreven in 1 Timoteus 3. Die hele skrif is deur God ingegee. Au! Hele skrif is God self. Hele skrif. Elke plek waar ek lees, sien jy hier die ding wat ek daar gelees het. Hier is die woorde wat ek daar geleer is. Die hele skrif. Die hele skrif is deur God ingegee. Hoekom? Zodat die mens van God volkomen toegerust kan wees. Volkomen toegerust voor elke goeie werk. En elke goeie werk wat die kinders van die Here wil doen, dat is het teenstander. Dat is het teenstander. Ek het een strijd wat ek moet strijd om oorwinning te verkry. Amen. Amen. Prys die mooi van die naam van die Here Jesus. Kinders van die Here, elke ene van ons op hierdie pad, dit is strijd wat hy moet strijd. En ek is my plig is om jou te help in die strijd. Want die Bijbel sê, toe Moses sit en die oorlog is aan die gang, en die volk van God is aan die venkant, ek dink het sy arms opgelig om die Here te loof. Amen. Toe sy oorwinning nog erger. Amen. Maar toe sy arms begin te moog word, toe verloor die volk van die Here. As jy opmerk saam met jou broer in die bediening wandel, dan sien jy waar het die fout ingekom. Toe begin die manne die ander ene die ander kant, die ander ene die ander kant. En dan lig die arms van Moses op. Laat die oorwinning voortgaan. Wanneer gaan jy oorwin? As ek jou arms afdruk, my broer, nooit dat verloor jy, dat verloor ek saam met jou. Die Heere Jezus word gevangen geneem. En Judas is mis nou bekend daar tussen die mense, sê die woord van die Heere. Lees maar vir Johannes 13. Hy sê die man was bekend daar. En toe Jezus daar, toe loop skinderij nog hier met die deur wacht, nadat Petrus ook inkom. Toe Petrus inkom, toe erken hulle vir Petrus, jy was saam met hom. Hy strui af, hy denk aan dat feit, jy was met hom. Jy val my bro, ek sal die vrees bring nie. Amen. Ga met jou broer so gooi as wat op jou sister sy na hangel op die draag. Maar die dag is sy val. Julle gelovig is. As jy gedien het wat die Heere sê. So dat kracht in jou lewe is. Om die volgende broer op te tel. Met haar wat op sterf wil hy sê vir sy sien, word sterk en word een man. Amen. God soek een man wat een muur kan bou. Een muur is de beskerming van Godse volk. Die Heer het om in David gevind. Daarom sê vir koning David, hy sê as jou seens. Amen, ons is van Davidse seens, my broer. En as jou seens, man, my verordening hou, dan sal daar nooit een man gebouw. En waarlik waar, toe kom Sabeleu van Juda daar uit. Die Bijbel sê, hy was bekend met krankheid. Hy was een man met een doodkroon. Halleluja. Straat wat vir ons die verlossing bring, is op hom gesit. Het is diezelfde gesitheid wat in die Heere Jezus was, moet ook in julle wees. Moet nie in die evangelie lewe vir jouself nie, maar lewe ook vir die ander ene. Want daar in die wereld is die sondaar wat hier die broer moet ingebring word. As hy getuig, die sondaar bly saam met my. Verstuur die Heere jou broer of jou sister. Gitte die vracht, waar is waar wat jy sê? Ek sien hier die broer wat saam met ons hier bly. Selfde gesindheid wat in Christus was. En